Dis amper die einde van de Rugby Wereldbeker en ons vier steeds kankerbewustheidsmaand. In ons representie die week focus ons specifiek op episode 10 van God is daar. Ons vier deurbraakgetuienisse van wonderwerk oomblikke waar God daadwerklik ingegryp het met genesing en luister na stories van mense wat teleurstelling beleef het. Kan jy glo wat jy hoor? Ons lag saam in die film Steps of Faith, 'n ligte drama oor Faith Houston. Een rekenmeester wat deur God opdrag gegee word om na een klein dorpje te trek om op een hypotherapie plaas kinders te help. Haar familie spot haar oor haar geloof omdat sy nie een verhouding met kinders of dieren het nie en nie een toegewijde christen is nie. Maar Faith besluit om haar hart te volg en die uitdagings in die gezicht te staar. Ons sonnig aand fliek is Forsaken met die groot vraag, waar is God as jy hom die nodigste het? Een jong pastoorseun roep na God wanneer sy tweejarige dogter siek word. Sy geloof in God is standvastig, maar tyd kan 'n mens 'n slegte vyand word. Terwyl die hoop dowwer word en die vrees meer word, breek die jong pa, gee op en roep, daar is geen God nie. Hy beleef 30 sekondes 'n lewe sonder God, 'n lewensveranderende gebeurtenis. Hierdie, alles en nog meer te sien op RoodTV.com, met Christen Films se reekse op jou tyd, enige plek.